Ek het nog nooit of baie weinig 'n toespraak gemaak van notas af. Gewoonlik sal ek hier en daar net 'n opskrifie sit, maar dan praat ek uit my hart uit oor hoe ek voel en ek praat oor hoe die mense reageer en hoe hulle met my terugkommunikeer. Want as jou mense opgewonde raak oor dit wat jy oor praat en dit wat jy aan hulle oordra, dan bereik jy jou doel. Behalwe dat in hierdie geval is ek eintlik aangesê dat ek nie 'n doel in hierdie toespraak mag hê nie. Niks anders as 'n historiese weergawe van wat het gebeur nie. 'n Jaar gelede, met die geloftefees wat ek bygewoon het, het 'n baie jong komitee my kom vra en gesê: "Oom Wynand, praat vir ons 'n bietjie wyer. Die implikasies. Praat met ons uit die hoek van jou vorige militêre ondervinding. Want ons almal hier ken die verhaal van Bloedrivier. Ons ken die verhaal van die gelofte. En ons gee erkenning aan die gelofte. Maar vat 'n nuwe hoek. Want ons as jong mense